Mijn naam is Jan-Pio en ik is een van de leerlingen. Die cricketseizoen is lekker voor jullie allemaal. Maar ons van nodig een beetje effort. Ons kan het doen zolang we zijn onszelf. Mijn naam is Luca Matsila en ik speel voor die Blazing Blackbirds cricket. En het is zover een baie lekker naweek en ons het zover baie groot scores gezien. 3. Go Thunder Hawks! Hallo, mijn naam is Lisa IJssel. Ik speel vandaag hier zo om die Thunder Hawks te ondersteunen. Mijn boekie speel vandaag niet zo. Wat zie je nog de top 10 van? Die twee vierige ondersteuners saam met my, so dis my Nicola en klein Lisa, en hulle is hier vandag in die son en weer, want hulle het vandag iemand spesiaal kom ondersteun. Nou Nicola, weet julle kom ondersteun vandag? Ons het vir ons broer Francho Du Plessis kom ondersteun. Nou, Lisaetjie, wat het jy hier kom doen vandag? Liket kyk. En vir wie jy kom kyk? Vir Francho. Yes, die Francho is hom gelukkig om twee sulke pragtige dames te hê wat vir hom kyk. Nou sê my Bikkie, hoe het Francho gespeel vandag? Ek was baie trots op hom toe hy sy 50 gekry het. Ek is baie trots op hom dat hy baie goed gespeel. Baie trots op hom. Yes, die klein Lisaetjie het hier langs die baan geskree. Mens sal dit nie glo nie. Nou, Nicola sê my Bikkie, speel julle baie cricket by die huis? Ja, ons speel so nou en dan cricket, maar Francho speel gewoonlik baie die meeste cricket. Maar ek speel so nou en dan saam met hom sodat ek kan oefen. Ja. Nou, sê my bietjie Nicola, is jy beter as Francho? Glad nie. Dis die deel wat jy moet sê. Natuurlik, hy leer alles by my. So, ja, dit is nog twee van die ondersteuners hier vandag. En maak seker jy maak 'n draai hier by APS Exco Cricket, want jy mis uit, man. So kom kyk bietjie cricket. Maar hulle het verskriklik baie geniet, het was vir hulle groot voorreg om te speel en dit is amazing wat Robert en Annemarie de Villiers gedoen het vir ons kids om hierdie IPS toernooi te reël. Die kinders het soveel ontwikkel in die afgelope 3 dae, jy kan dit sien en daar is soveel talent in Namibia wat ontwikkel moet word. So ja, ons is baie dankbaar vir die toernooi, ons geniet dit sover baie. Goeiedag allemaal, ek is hier by die IPS Cricketdag saam met Aiden Philly van die Tenacious Turkeys en ek gaan net om 'n paar vragies vra. Aiden, wat verwag jy van hierdie dag? Ek hoop ons wen vandag, want ons het sover al 2 verloor, maar ek hoop ons wen vandag, dan kan ons vanmiddag 3 uur weer speel.